The National Coronavirus Command Council has decided to enforce a nationwide lockdown for 21 days with effect from midnight on Thursday, the 26th of March. This is a decisive measure to save lives of South Africans from infection and save the lives of hundreds of thousands of our people. While this measure will have a considerable impact on people's livelihoods, on the life of our society. Ten einde 2019 het 'n ongesiene monster ons bekruip, slie en stadig nader gesluip, en ons op 'n sonskyndag laat rol, met gerugte van stervende massas, mense met maskers, vreemd geruk uit ons besig wees bestaan, van jaag en dink en doen. Nou is ons verplig om agter ons eie slotte en grendels te bly. Soos klatergoud begin die blink bekoring, van heel dag lê en reekse inryg. Miskien hier en daar 'n kas regpak. Net die idee van lekker niks doen. Leeg lê, rondstaan, roes, splinter, breek. Gou het almal stil geword toe ons met eens binne gehou word. Skok is gou vervang met 'n nuwe besig wees. Media het ons vermaak, kies en keur. Ook word daar vir ons kerk gehou, elke dag. Baie begin dink waaroor dit alles gaan. Oor die lewe in geheel besin. Selfs al Bybels nader getrek. Keer na binne, kyk na bo. Hierdie is genade tyd om reg te maak, om te herstel en heel te word. By Jesus jou kosbare tyd te verpoos. Maar sal dit hou na die inperktyd, het harte werklik vernuwe met vreesagtige voornemens op onsekerheid en vrees gebou. Gaan ons die gawe en geleentheid van genade in die wind slaan en weer soos voorheen aangaan. Gaan die nuutste, varste, mooiste, die nou verbode plesiertjies, ons maar weer eens lokkend nader wink, binnekort weer niks seggend besig wees. Gryp die genade nou met 'n vaste greep, roep uit na die lewende God, terwyl daar nog tyd is. Want soos die virus tot 'n einde sal kom, het genade ook 'n afsnypunt.